Ek lees voor 'n gedig met die naam van Blom, soos geskryf deur Teerlig. Die blom is nie myne nie. Ontkenning aan die orde van die dag. As dit bloot net ontkenning was, maar iets of iemand anders moet die skuld kry. Volkskulture verskil, inbors en gewete heers dikwels. By ander kulture word dit negeer. Daar bestaan selfs die woorde in hulle dialektiese taal. Om waarlik te kan glo dat 'n verlosser was en leef, kan die enkeling nie blame vermy. Moet hy en sy eers sonde erken voor hulle verlossing ontvang. Dit was Blom, geskryf deur Deurlig, gelees deur Maak.